Volgende op Skemergrond. Roan, dit is my kind. Sê vir my Bly iets. net kalm. Vir my sê om kalm te bly nie. Ek probeer my bes, okay? Ek wil ook hê sy moet veilig by die huis kom. Kan jou duidelik nie meer met my kind se veiligheid vertrou nie. En dan bid ons vir Amber, my Here. Hou haar hart sterk wanneer vrees haar wil oorweldig. Cheryl, jy moet my help. Lily, ek is so jammer. Dit is alles my skuld. Cheryl! Jy moet. Ek is so woedend vir Roan. Hoe kon hy vir Amber by sy ondersoek ingesleep het? En hoekom het hy nie meer veiligheidsmaatreëls in plek gehad nie? Reinhard Fuchs is in die gebou. Okay, gaan ontmoet hom in die lobby en bring hom hiernatoe. Okay. Jy mag dalk Reinhard Fuchs the Great wees, maar jy's Christine Flippin Atkins. Ek wil jou nie naby my hê nie. Nie nou nie. Jy en Roan sal weer. Ek oorweeg het om hom te los. Is jy ernstig, Lily? Hoe vergewe ek hom hiervoor? En nog erger, hoe vertrou ek hom weer? Hy het vir my gelieg. Ek voel ons moet terugtrek hotel toe. Patty en Zander moet hulle eie voete vind hier. Sy gaan jou nie regtig los nie, né? Julle is mos engaged. Ek het nou genoeg gehad, Tilly. Die is nou ons huis. Al hier ons dit by jou. En jou inmengery moet nou vandag end kry. Ons parkeer die geld. Dringend. Maybe, maar 'n hotshot CEO wat so unpredictable optree. Ons moet dinge tussen my ma en Roan fix. Hulle weer by mekaar kry. Al jou planne met hierdie goed blaas altyd in ons gesigte op.